om hier te kan wees. En ek het hier so iets soos 20 bladsye. Nie regtig. Maar dit maak nie saak nie. Ek gesê ons gaan kyk na die laaste week van Jesus op hierdie aarde. Ons het verlede week het ons geëindig met die verskillende messiaanse wonderwerke wat Jesus gedoen het. Daar was 4 wat hy gedoen het. En wat bevestig het dat Jesus is die Messias. Met ander woorde, Jesus is die persoon wie hy gesê het hy is. Hy is die Seun van God. Hy het nie gelewe op die aarde as die Seun van God, maar hy het gelewe as 'n mens, want hy moes aan die mens gelyk word sodat hy die mens kon verlos. Maar Jesus kom en hy vertel presies aan sy disippels wat met hom gaan gebeur. En dit was die begin, toe hy met hulle begin het praat het, was die begin van hierdie laaste week wat gaan eindig met sy kruisiging op Golgotha. Markus 10, kan jy my help dan? Markus 10, ek gaan maar lees wat julle maar hoor. Vers 32. En hulle was op die pad terwyl hulle opgaan na Jerusalem. En Jesus het voor hulle uitgegaan. En hulle was verbaas terwyl hulle volg. Het hulle gevrees. En hy het weer die 12 by hom geneem en aan hulle begin het vertel die dinge wat met hom sou gebeur. Kyk, sê hy, ons gaan op na Jerusalem en die Seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes en hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom oorlewer aan die heidene en hulle sal hom bespot en hom gesel en op hom spuug en hom doodmaak. En dan kom hy en hy eindig dit en hy sê en op die derde dag sal hy opstaan. Later in Markus skryf ons dieselfde beskrywing of dieselfde gedeelte wat beskryf word in Matteus 21 van Jesus se triomfantelike intog en aankoms in Jerusalem. As ons die gedeelte lees, sien ons dat daar 'n menigte van mense was wat hom verwelkom het. Waarom was hulle daar en hoekom het hulle gereageer soos hulle wel gedoen het? En ons gaan nou daai gedeelte lees. Sonder die nodige kennis van die kultuur en die agtergrond sal ons nie weet hoekom hulle so gereageer het. Ek het al boodskappe uitgewerk en gesê dieselfde mense wat gesê het Hosanna het hom 'n paar dae later gekruisig. En dit is 'n baie goeie boodskap en dit is so, maar ons moet die agtergrond en die kultuur verstaan. Nou kom ons gaan na Matteus 21 vers 1. Ons het nou gelees uit Matteus 21 vers 1 sê hy, en ek lees dit nou vir julle in Engels. And when they drew near Jerusalem and had come to Bethpage to the Mount of Olives, then Jesus sent 2 of his disciples, saying to them, go into the village across from you, and immediately you will find an ass tied and a colt with her. Untie them and bring them to me. And if anyone says anything to you, you shall say, the Lord has need of them. Die volgende een. And immediately he will send them. All this was done so that it might be fulfilled which was spoken by the prophet saying, tell the daughter of Zion, behold, your king comes to you meek and sitting on an ox, a donkey. Even a colt, the foal of an ox. And the disciples went and did as Jesus commanded them. And they brought the ass and even the colt and put their clothes on them and he sat on them. And a very great crowd spread their garments in the way. Others cut down branches from the trees and spread them in the way. And the crowds who went before and those who followed cried out, saying, Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest.
And when he had come into Jerusalem, all the city was moved, saying, Who is this? And the crowd said, This is Jesus, the prophet from Nazareth and of Galilee. Hulle het gesê, dit is Jesus, die profeet. Hulle het gehoor, en ons gaan nou sien, hulle het gehoor wie Jesus is. Jesus het verskillende wonderwerke gedoen, wat verklaar het, het aan die mense eintlik gesê, ek is die Messias. Ek is die een wat kom, wat sou kom. En ek is hier. Maar hulle het hom verwerp. En ons het verlede week het ons gesien, dat toe hulle hom verwerp het, het hy nie meer met hulle gepraat, soos, en toe het hy met hulle beginne praat in gelykenisse. Van hoofstuk 12 in Matteus, vir die rest het hy met hulle gepraat in gelykenisse, en nie meer soos wat hy gepraat het op die bergpredikasie, dat alle mense sou kon verstaan. What we do not always understand is that with the Passover feast, all the lambs that were sacrificed came from Bethlehem. Not only it was all over in at that time there were sacrifices made on Passover, and all those lambs, the high priest had to go and get them from Bethlehem. Okay. The high priest would go down to Bethlehem to select a perfect lamb as a sacrifice for the Passover feast. He would then put it on his shoulder and carry it to Jerusalem and enter Jerusalem through a specific gate, the eastern gate of the city. This would take place on the 10th day of the Hebrew month of Nisan, 4 days before the Passover. As the high priest would carry the selected lamb through the gate, the people would gather with celebrations, with the palm branches and singing, Hosanna to the Lamb of God, who has come to take our sins away. They would do, hulle sal dit elke keer doen, wanneer die Pascha gevier word. Dan sal hulle vir die lam, wat deur die hoofpriester op sy skouers, deur die oospoort ingedra word, sal hulle gesê, Hosanna, vir die een, vir die lam van God, wat ons sal kom red. Nou, u sal weet, dat Johannes die Doper, toe Jesus na hom toe gekom het, het hy gesê, daar is die lam van God. Nou, Johannes die Doper was 'n afstammeling van die stam van 'n spesifieke hoëpriester, en hy het die reg gehad om te sê, daar is nie 'n lam van God nie, daar is die lam van God. Nou, this was the reason that the people were at the eastern gate. But in John, we read the following. Johannes. John 12. Johannes 12 vers 14. En Jesus het 'n jong esel gevind. Ons het nou gesien, hy het 'n esel op 'n esel ingery gekom. En daarop gaan sit, soos geskrywe is. Moenie vrees nie, dogter van Sion. Kyk, jou koning kom en hy sit op die vul van 'n esel. Nou net vir interessantheid, wanneer iemand in die stad ingekom het om die stad in te neem en in te kom as 'n koning wat wil oorwin, het hy op 'n perd gekom. Wanneer 'n koning ingekom het op 'n esel, het hy gekom in vrede. Dit het ek nie geweet totdat ek dit nou gelees het. Is fantasties, is interessant. Dit het sy disipels echter eers nie verstaan nie, maar nadat Jesus verheerlik is, toe het hulle dit bygeval dat hierdie dinge van hom geskrywe was, en dat hulle dit aan hom gedoen het, dat die mense dit aan hom gedoen het, wat hy vir hulle gesê het, ons, aan die begin het ons het gelees. En die skare wat by hom was, toe hy Lazarus uit die dode opgewek, uit die graf geroep, en hom uit die dode opgewek het, het daarvan getuig. Daarom het die skare hom ook tegemoet gegaan, omdat hulle gehoor het dat hy hierdie teken gedoen het. Nou wat wil ek vir u nou sê? Laat ek nou vir u die prentjie skets, dat die opwekking van Lazarus was een van die messiaanse wonderwerke. Want die mense het geglo van daardie tyd, dat tot en met die derde dag van iemand wat in die graf is, kan hy nog opgewek word, want sy gees dwaal maar daar ergens rond. En wanneer God dan dit toelaat, dan kan
enige persoon iemand uit die dode uit opwek. Maar iemand wat na die derde dag, op die vierde dag, iemand uit die dode opwek, is slegs die Messias wat dit kon doen. En dit is hoekom allemaal het gewonder, en ons het al liedjies gehoor wat Jesus geskryf, wat hulle geskryf het, sê, Jesus is nooit te laat nie. Hy is nooit te laat nie. Maar hy het met 'n spesifieke rede gewag. Toe hy die boodskap kry, as ons 'n boodskap kry van iemand wat siek is, dan sê hom op my, kom ons gaan bid vir hom. Jesus het nie uitgesit en hy het aangegaan met wat hy besig was om te doen. En uiteindelik toe die disippels nou vir hom sê, jy weet, wat gaan aan? Toe sê hy, kom ons gaan, Lazarus is dood. En op die vierde dag het hy Lazarus uit die doodheid opgewek. En hierdie mense wat dit gesien het, het gesê, waarlik, hy is die seun van God. They declared him to be the Messiah. En hierdie mense wat hierdie wonderwerk gesien het, ek praat nie van die hoëpriesters en die fariseers en die sadiseers en al daai dinges nie. Die gewone mense was toe daar by die oospoort, toe hulle hoor Jesus kom. Dit is hoekom hulle ook daar was. Want hulle het geweet, hy is die Messias. En hy kom deur die oospoort. Hulle het verklaar en gesê, dit is die Messias. Hulle het gesê, they were the ones who was, when they asked who is this, they were the ones that said, this is Jesus, the prophet of Nazareth. Hierdie mense het geglo dat Jesus die Messias is. Nou, ek het hier so, ek het daar onder daai deel. Daarom het die skare hom tegemoet gegaan, omdat hulle gehoor het dat hy hierdie teken gedoen het. Wat was daai teken? Lazarus uit die dood uit opgewek. En hulle was daar. Nou moet jy onthou, ons het gesê dat hier so 4 dae voor die Pasga het die hoëpriester die lam deur die oospoort ingebring. En hier kom die lam van God, 4 dae voor die Pasga, kom hy op die val van 'n esel, deur die oospoort, net soos wat daar geskryf is, ons gaan dit nou sien. Nou, dit is insiggewend dat Jesus, wat aan al die vereistes, wat aan die Messias gestel was, voldoen het, op precies dieselfde dag, wat deur God bepaal was, dat die lam van God deur die oospoort sou kom, en heel moontlik, het hy daar gekom net nadat die hoëpriester die ander lam deurgedra het. Jesus het vervul wat geprofeteer was in die Ou Testament. Kom ons gaan kyk. Sagaria 9. Verheug jou grootliks, o dogter van Sion. Juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou, regverdig en 'n oorwinnaar is hy. Nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vul van 'n eselin. Sagaria het dit geskryf. Lank voor dat dit gebeur het, het hy geprofeteer en dit gesê. En ons gaan nou ander goeders sien. Dit is so fantasties. Ek wil vir julle sê, wanneer ek nou hierdie goeders doen, dan raak ek opgewonde. Hoekom? Hoekom raak ek opgewonde? Want Jesus is wie hy sê het is. Hy is nie net 'n naam wat deur die mense verkondig word. Hy is die seun van God. Hy is die een wat gesterf het. Hy is die een wat opstaan en hy is die een wat weer kom. Amen. Nou, ons het gesing, hy sal kom op die wolke, ja, dis seker. Elke menslike oog sal hom sien. Wat sê, wat gaan die volgende deel? En hy bring saam met hom die verlosters. Ja. Hoekom bring hy saam met hom die verlosters? Want die verlosters gaan eerste weggaan. En dit is wat ons as noem as die wegraping. En die wegraping weet niemand wanneer dit gebeur. Dit kan vandag gebeur. Dit kan nou gebeur. Want dit is nie gekoppel aan enige sekere voorwaarde nie. Gekoppel aan 'n voorwaarde van jou en my, ja. Ons moet reg wees. Maar wanneer ons hom sien, wanneer hulle sal sien, hy kom op die wolke, en elke oog sal hom sien, dan is dit die mense wat agtergebly het, die mense wat nie geglo het nie. En my gebed is dat nie een van julle daar sal wees.